Goeiemôre julle almal. Hoop dat julle 'n goeie nagrus gehad het en dat julle uitsien na 'n nuwe dag in die Here se genade. Vanoggend is dit vir my so lekker weer om saam met julle te wees. 'n Kosbare versie vanoggend wat ek saam met julle wil deel. Ek onthou so 'n week terug het ons uit Jesaja 41 gelees. Ons het vers 10 gedoen. En vanmôre wil ek graag vir julle vers 9 lees. Hierso staan: Jy vir wie ek van die uiteindes van die aarde af gegryp het. Hoor net hoe mooi is hierdie vers. Jy vir wie ek van die uiteindes van die aarde af gegryp het en van sy uithoeke af geroep het. Vir jou het ek gesê, jy is my dienaar, ek het jou uitverkies, ek het jou nie verwerp nie. Ja, is dit nie 'n ongelooflike vers nie? Hy van die uiteindes, van die uithoeke van die wêreld af, sê die Here vir jou en my, ons is sy kinders, sy dienaars. Hy het ons uitverkies. Weet julle, dis 'n mooi gedagte vanmôre, dat God jou gekies het. Nou nog lank voordat jy 'n klein fetus was, het hy jou al gekies om sy genade te ontvang, om sy kind te wees. Hy het jou sy eiendom gemaak, dat jy in sy hand kan rus en in sy hart kan wandel en sy by jou wees daagliks kan beleef. En miskien is dit vanmôre dalk net weer een van daai dae wat jy nodig het om dit te hoor. Dat jy moet onthou dat die groot God wat die maan en die sterre in hulle wentelbane hou, wat elke ster getel het, wat vir elke een sy naam gegee het, wat elke klein muur onder die grond, onder die kors van die aarde versorg, dat daai God jou sy kind gemaak het. En jy weet mos hoe werk hierdie naalstring liefde van 'n ma vir hulle kind, nê? Sy sal enige iets vir hulle doen. Sy sal alles opoffer. Sy sal altyd in hulle bly glo en die beste van hulle verwag. En hoe sy ook sonder rede hulle ten spyte van alles net altyd lief sal hê. Nou, onthou vanmôre daai waarheid, wanneer jy soms alleen voel, of as jy ontnigter word deur ander, as jy dalk bang is vir dit wat voor jou lê, as jy onseker is oor jouself, onseker is oor jou toekoms, en onthou dit ook wanneer jy kwaad is, wanneer jy skuldig voel. Maar onthou dit veral wanneer jy van die Here af ver voel. Jy kan vandag gaan leef met die vrede in jou hart dat jy jou Vader se kind is en hy is elke sekonde by jou, ongeag en ten spyte van wat. Kom ons maak ons oë toe, dan bid ons. Hemelse Vader, soms voel mense ver van U. Is nie omdat U hulle gelos het nie, maar is omdat mense van U af weg beweeg het. Kom hou ons teen U bors, sodat ons die hart kan voel, dat ons kan hoor hoe dit klop asseblief. Ek vra dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie julle. Ek hoop dat julle dan vandag 'n mooi en 'n geseënde dag sal hê. Ons praat môre vir oulaas vir die week. Totsiens.